Ons as compatriots of South Africa verbind ons tot die reëls van die IEC. My naam is Cheslin Wayne Felix. Ek kom van Port Elizabeth se noordelike gebiede waar die bullets van gangsterism ons lewe oorheers. Ek wil vir die agtergeblewe gemeenskappe van Eenon, van Langkloof, van Tsitsikamma, van Prieska in die Noord-Kaap, van Boegoeberg in die Noord-Kaap, van Groblershoop in die Noord-Kaap en van Mitchells Plain, Portland in die Wes-Kaap sê, compatriots of South Africa vra dat u vir ons stem en ons parlement toevat, dat ons vir ons agtergeblewe mense 'n stem kan wees in hierdie mooi land van ons, Suid-Afrika. Dankie Here dat ons vandag hier kan wees saam met die IEC. Thank you.